Liewe vriende, baie welkom weer eens by ons erediens op hierdie sonndagoggend. Ja, julle het waarskynlik die heerlike sagte reën van die afgelope paar dae beleef en ek het dit ervaar as 'n seën van die Here vir ons omgewing en vir die tyd waarin ons leef. Baie welkom by ons erediens vanoggend. Ja, in 'n tyd waar ons nou vlak 1 beleef van die inperkingstyd en ons alreeds ons eredienste ook in die kerkgebou mag aanbied, het ons die geleentheid ook vir u geskep om dit steeds in te luister. En ons wil glo dat weldra u sommer weer almal saam in die erediens as sodanig in die kerkgebou gaan bijeenkom. Ons sien uit na daardie baie besondere geleentheid wat ons mekaar weer in die oë gaan kyk. Maar baie welkom daar waar u vanmôre voor die skerm is. Waar u mag wees, dis ons voorreg om julle in te nooi. En ek het vanoggend 'n spesiale gevoel vir julle wat by ons oorde is, in ons versorgingsoorde. As jy dalk vanmôre nie lekker voel nie, ag, dis my gebed dat jy ook met medegelowiges die versorging van die Here op 'n besondere manier sal aanvoel. Ja, nou het u ook voorafgaande ons klompie aankondigingkies gesien, maar ek wil twee van hulle sommer net omkring asseblief. En die eerste is ons gemeentefees, 24 Oktober. Ons beplan 'n geleentheid waar ons sommer net weer met spontaniteit en met vreugde en blydskap mekaar kan groet en verwelkom. En dit is dan Saterdag 24 Oktober, die oggend so van 8:30 se kant af. Julle is almal so welkom. Ons gaan lekker fees vier. Let tog daarop dat ons by hierdie geleentheid geen vleistafel gaan hê nie. Ja, het reg gehoor, daar gaan nie rou vleisprodukte te koop wees by ons gemeentefees nie. Maar die wit olifant tent gaan weer daar wees. En die gaan alreeds van donderdagmiddag, so van 2:00 tot en met 6:00 reeds in bedryf wees. En uiteindelik ook die Vrydag en ook die Saterdag. Wat 'n heerlike vooruitsig, ons wit olifante wat almal so gaande oor is. Maak tog 'n kring, 24 Oktober, noodwendig beplan ons vir die 25ste Oktober, die Sondag, iets ook spesiaal, maar dit gaan ons so 'n bietjie later met julle deel, die inligting in die verband. Die ander saakie, wat ek graag vir julle tog net onder die aandag wil bring, vriende, ons vleisfees, wat nou alle gebruik is in Hartenbosch en ons gemeenskap, ons beplan dit weer vir die jaareinde, soos die feestyd aanbreek. Die datum sal ons nog met julle kommunikeer, maar soos elke jaar neem ek verantwoordelikheid om so al die toue te begin saamvleg met die oog op ons vleisfees. En ek is besig om net weer sommer met almal wat ons in die verlede ondersteun het, ag sommer 'n gesprekkie te hê en sommer net weer dankie te sê, by voorbaat, dat julle ons hande gaan vat hierdie jaar. As die Here dalk vir jou lei en jou oortuig om ook vir jaar te kom sê, ek wil graag op 'n bepaalde manier betrokke wees in die voorbereiding en die aanbieding. Ag, praat gerus met ons, met my of skakel die kantoor, ons sal graag vir jou al die inligting wil gee. Maar boal, bid saam met ons, veral dan ook vir ons gemeentefees en ons vleisfees en daarmee saam ook vir al ons bedieninge wat ons tans in die gemeente mee besig is. Vriende, baie welkom. Dankie vir julle tyd en aandag en dat julle ons gekies het om vanoggend die saamwees met mekaar en die lewende Here te kan ervaar. Kom ek deel sommer met julle wat die Here op my hart kom lê het met die oog op hierdie erediens. Die vraag wat ek ook soms mee worstel selfs is, hoe groot is ons God? Wonder jy ook soms, hoe groot is ons God regtig? En dan erken ek, ja, ek is die eerste om te sê, my ou gedagtetjies is te klein om die grootheid van God in sy almag vas te vat. Ek kan nie met my ou gedagtetjies sê hoe groot hy is, maar die Bybel help my. En dit is waarmee ons vanoggend gaan besig wees. En ek nooi julle nou om saam met my, ook as ons begin in ons erediens, ja, die woorde van Psalm 91 voor oë te roep, dat hy en sy, u dalk, ons wat by die Here kom skuiling soek, hy, die lewende Here, in sy grootheid, in sy almag, sal altyd vir ons 'n vesting bly. Maar vanoggend gaan ons Psalm 91 met mekaar saam sing, aangrypende woorde om te sê, u is my God,
my vesting by wie ek altyd sal skuilings vind. Kom ons begin deur hierdie lied met mekaar saam te sing. Die wat wag op die redding van die Here, vind tot rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug. My God, wie ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, die wat glo, sal nie nooit ooit beskaam. My God, in wie ek glo, op wie sal ek vertrou, is my God. Ek vertrou die grote naam, die wat glo, sal nie nooit ooit beskaam. Vriende, ons wat vanmôre in hierdie aangrypende lied se woorde kon gaan skuiling vind by die Allerhoogste.
Vir julle is daar die seëngroet in hierdie oggend in die woorde dat die Allerhoogste in sy almag, alwysheid sal hy vir julle toevou met sy genade, sy barmhartigheid en sy vrede. Dit alles in Jesus ons verlosser en 'n nuwe werklikheid vir jou gemaak in die môre deur die Gees van God wat in jou woon. Amen. Kom ons sing daardie baie bekende lied, Grote God aan U die eer, en mag dit daar waar jy vanmôre saam is, saam voor die lewende Here, mag dit 'n lied uit jou hart wees, wat jy aan Hom bring, 'n eer betoon, Grote God aan U die eer. Kom ons sing lekker saam. Ja, wat 'n voorreg was dit nie om so uit ons hart uit vir God 'n lofoffer te bring in hierdie oggend. En dit bring ons by die moment in ons erediens waar ons ons kinders nader nooi. As hulle nog nie by julle is nie, nooi gou-gou, roep hulle gou-gou daar uit die kamer uit waar hulle mag wees. Miskien sit hulle sommer onder jou arm en ja, as hulle daar is, gee hulle sommer weer 'n lekker druk om te sê, ons is lief vir ons kinders. Hulle is vir ons so, so spesiaal. Nou goed. Ek glo julle is almal daar, liewe kinders. Ek het vanoggend gevra, wonder julle ook baie keer, hoe groot is ons God regtig? Hoe groot is hy regtig? Weet julle wat? Ek het as kind toe ek so groot was soos julle, baie keer sommer so op my rug gaan lê in die aand en had ek so opgekyk na die hemel, na al die sterre en net gesê, sjoe, dis daarom 'n wonderlike God wat ons kan aanbid, wat dit alles gemaak het. Het julle al op julle rug gaan lê, so in die aand en opgekyk na die sterrehemel? Ons God het dit alles gemaak. Ons groot God het dit alles gemaak. En weet julle wat? Ons groot God het toe hy na ons gekyk het, na julle as kinders gekyk het, het hy gesê, weet julle, julle is my kunswerke wat ek in my grootheid gemaak het. Ja, as God na ons kyk, hy wat alles gemaak het, na ons mense kyk, dan sê hy, julle is net bietjie minder as 'n hemelse wese. Julle is kunswerke wat ek met my eie hande gemaak het. Hy glimlag oor ons. Wat 'n wonderlike voorreg. Maar weet julle, hierdie God, ja, ek wil hê ons moet gou-gou na Bart en nou Stoffel luister. Hulle is nogal slim hoor. Hulle het my gehelp om uiteindelik ook te kan verstaan hoe groot hy regtig is. Die Vader, die Seun en die Heilige Gees wat ons gemaak het as kunswerke vir God ons Vader. Kom ons luister gou-gou na Bart en sy maatjies. Julle moet mooi luister hoor. Ons gaan nou ietsie deel wat hulle vir ons vertel het.
Wat maak jy? Ek is besig om te teken. Ek wil eintlik skilder. Daar is die twee skilderytjies wat ek wil eintlik afteken. Ek wil hulle hier op teken. Maar dit is baie harde werk. Ja nee, dit is nie maklik om iets te teken nie. Ek het weer saam met ouma iets gebak vandag. O ja, maar jy is gelukkig. Ja, ons het lekker gebak en ek hoop het is nou nie oond en ek hoop het gaan nie lekker wees. Ja, ek hoop ook so vir jou pa. Maar weet jy wat, ek sit nou en dink. God is mos die skepper van die hemel en die aarde en alles. Ek voel dit nou nie. As ek nou na die dominee luister, dan is God wat alles gemaak het, is ons God. En Jesus is ons God en die Heilige Geest. Ek verstaan nie dit lekker nie. Ek dink ek weet hoe. Ons het juist nou besig geweest om met ons bakkerij eierkie te breek. Toe vertel ouma van my dat God werk so. Hy is 3-in-1. Kyk, die eier is mos ook 3-in-1. Wat? Jy praat in cirkels. Ja, kom, ek verduidelik. Een eier is mos 'n doppie en hy het geel en hy het wit. O, so, ja, dis drie goed. Dis geel, dis wit en 'n doppie. Dis reg. En so is God ook. Hy is die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En elkeen is deel van God. Ek verstaan ook nou nie so lekker. Ja, maar weet jy wat nie? En God is so groot en wonderlik, dat ons nooit om te verstaan. Maar ek denk, Jesus is, ons allemaal weet, hy is so baie lief vir ons, omdat hy vir ons in die kruis gesterf het. En, hy was hier, waar mense om kon sien en om vaart, en so aan. En die Heilige Geest kan mens elke dag hier in jou hartjie voel. En jy weet, hy is hier so by jou. So is God mos ook dan die hele tyd by jou. Ja, en die God is ons Vader, hy het alles gemaak. Ek dink nou die liedjie, my God is so groot, so sterk en so machtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so machtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Oukies, julle het nou gehoor wat Bart en Stoffel sê, nee, hoe groot is ons God? En het julle gesien, hy het die mooi voorbeeld gebruik, ja, hulle noodwendig, van 'n eier. En dis nogal vir my belangrik, en ek wil sommer hê, julle mamas en papas, en allemaal wat kinders by julle het, ja, selfs as hulle is die kinders al bietjie groter, al gebruik bietjie hierdie voorbeeld, om te sê, 'n eier, miskien moet jy vanmorgen sommer met ontbyt, as jy daar die eier so breek, dan sal jy sien, dis een eier, as ons hom gebreek het, dan het ons 'n dop, en die wit, en die geel van die eier. Een eier, wat eintlik drie dele is, nee. Ons groot God is Vader, Seun en Heilige Gees. Een, maar hy is ook drie. Gebruik gerus die voorbeeld, ouers, om vir julle kinders iets hiervan te vertel oor die grootheid van God. Ek weet julle sal. En nou, ek hoor hier ou Bart en Stoffel sê, kan ons nie weer daai liedjie sing, hoe groot is ons God nie? Ja, my God is so groot, so sterk en so magtig. Kom ons sing dit gou-gou saam met Bart en Stoffel en al die maatjies wat vanmôre saam met ons is. Kom ons doen gou-gou so. So sterk en so machtig, dat's niks wat my God nie kan doen. Oh ja, my God is so groot, so sterk en so machtig, dat's niks wat my God nie kan doen. Oh ja, die vrede van my, die bende na my.
Ag, ek wil sommer vir die kinders dankie sê dat julle vanmôre vir ons gehelp het om weer met kinderoë te kan kyk en iets te verstaan hoe groot ons God regtig is. En nou gaan ons nou na die Bybel toe, maar ek wil gou vir julle ietsie baie interessant vertel. Weet julle wat? Die naweek toe kry ek besoek van 'n pappa. En dit was vir my een van die wonderlikste ervarings. 'N Pappa wat ek noodwendig 'n rukkie terug toe hulle 'n tweeling baba dogtertjie van die Here ontvang het. Toe ons met mekaar kon praat oor die doop van ons kinders. Ag, het ek al daai tyd vir hulle gesê, ja, ek as pappa en ook jy as mamma, ons het 'n verantwoordelikheid om God aan ons kinders te verteenwoordig. Ons moet vir ons kinders help om in hulle gedagtetjies iets te verstaan van wie God is. Die Vader is, die Seun is en as God die Vader en die Seun daar in ons huis regtig sigbaar word, dan kom die Gees aan die werk en ons kinders uiteindelik glo in hom. En dit deur mamma en pappa wat God aan hulle voorgestel het. Maar toe sê ek ook vir hierdie pappa, nou dat hulle kinders begin groter word, ja, vra die pappa vir my, oom, hoe kan ek as pa in my huis, vir my kinders, hoe kan ek vir hulle God so voorstel, dat hulle uiteindelik vir God regtig sal leer ken. En weet julle, toe het ons 'n baie lekker gesprek gehad, ouers, miskien moet julle dit ook weer 'n slag met julle kinders hê, om vir ons kinders te vertel, dat ons nie vir God in die buitelyne van 'n prentjie kan inboks nie. God is baie groter. En ek het toe spesifiek vir hulle vertel, veral vir hierdie pappa, dat ek kry in Deuteronomium hoofstuk 4 'n baie interessante gedeelte. Dis mos hierdie gedeelte wat sê ons mag nie vir ons 'n gesneede beeld van God maak. Dit beteken net, ons mag nooit in ons koppe 'n prentjie van God probeer teken asof hy 'n beeld is met buitelyne. Nee, ons kan dit nie doen nie. Hoor 'n bietjie hier, wat sê Deuteronomium 4? Ek gaan dit sommer vir julle hierso lees. Noodwendig sê Deuteronomium, die skrywer hier van, pas op, die lewe is vir julle op die spel. Moenie julle eie ondergang soek deur vir julle afbeelding as afgodsbeeld te maak nie, nie van 'n man of 'n vrou nie, nie van enige dier op die aarde of van enige voël in die lug nie, nie van enige iets wat op die aarde kruip, van enige vis in die water onder die aarde nie. En wanneer julle na die hemelruim opkyk, die son, die maan en die sterre, enige hemelliggaam, moet julle nie julle hoop daarop vestig nie. Julle moet julle nie laat verlei deur hulle te vereer en te dien nie. Die Here julle God het hulle toegeken aan al die volke op die aarde. Ja, as ons oor God se grootheid praat, dan sê ons vir mekaar, ons mag nie vir God probeer buitelyne gee, asof ons met ons gedagtetjies hom kan vasvat op die manier wat ons oor hom dink en praat nie. As ons oor God praat, moet ons altyd sy grootheid besing en die wonderlike manier waarop hy in ons lewe teenwoordig is en werk en ons moet getuig daarvan, nie net met woorde nie, maar ook hoe ons lewe. Vriende, en nou gaan ons vanmôre in ons erediens en ons gaan juis oor hierdie saak met mekaar saam praat. Hoe groot is ons God? Hoe groot is hy? Kom ons bid saam. Ons Vader, as ons vanoggend hier saam is, as u gemeente in Hartenbos, en ook waar ons inluister, dan wil ons u vereer as ons Here en ons Koning. Ons wil ons verlustig in u teenwoordigheid en bly wees. Bly omdat u saam met ons is. Ons wil dat u lig op ons lewe sal kom val.
En ons wil diep voor U neerbuig, ja, Here, ook in berou oor ons sonde. Ons wil dit wat verkeerd is in ons lewe, alles voor U kom bely, en ons wil daarvan bevry word deur U vergifnis. Ons wil ons hande en ons harte, ja, ook ons droë lewens voor U oplig, sodat die sagte reën van U Gees ons kan verkoek, soos die reën wat die afgelope paar dae ons grond verkoek het. Ons wil die woord in ons lewe innooi, sodat die ons kan verander en nuut maak. Ons wil vanmôre, Here, hier vir U kom ruimte maak in ons saamwees, sodat U tussen ons kan wees, dat U kan wees wat U sê U is, en ook hier onder ons kan doen wat U sê en beloof het. Amen. Vriende, ons nooi mekaar nou om die Bybel oop te maak, en vanoggend kom ons skrifdeel uit Deuteronomium hoofstuk 4, en ek gaan daar vanaf vers 31, 32 af sommer net 'n gedeelte met julle saam lees. Nou, ek vra maar net, as jy die Bybel by jou het, Deuteronomium 4, hou sommer die vinger daar in die Bybel, daar by die oop plekkie. Ek wil sommer net so 'n gedagte in julle midde laat, voordat ons regtig uit hierdie gedeelte met mekaar begin saampraat. Ons is nou inderdaad in 'n tyd waar ons nou vir maande in inperking was. En ek het so in my geselsies met 'n klomp mense die wonderlikste stories begin hoor van dit wat gebeur het by mense, in hulle huise, by gesinne, ook in ons gemeente noodwendig. Dinge wat regtig mense opgewonde begin maak het. Ook hartseer stories, dat ons eerlik wees met mekaar. Nou wonder ek, as ek sommer so vir jou persoonlik kan vra, of jy dalk in hierdie tyd kan getuig daarvan, dat die Here die afgelope klompie maande, hierdie tyd van inperking, of die Here iets besonders in jou lewe gedoen het, of dalk nog besig is om te doen, waarvan jy graag sal wil getuig. Ek wonder of jy sal kan vertel van 'n ingryping in jou lewe wat net die werk van God kon wees, wat hy gedoen het, of dalk mee besig is. Ek wonder of jy dalk met jou geliefdes, dalk jou familie en vriende sal kan praat van 'n deurbraak wat jy beleef het in jou geestelike groei. Of dalk van 'n gawe van die Gees waarvan jy nou bewus geword het. Ja, miskien het jy jou oor 'n lang tyd daarvoor beywer en nou dit begin sigbaar word. 'n Baie bepaalde gawe. Ek wonder of jy sal kan vertel dalk van 'n antwoord of insig, 'n wonderwerk of dalk 'n oorwinning wat net God vir julle bewerk het. Vir jou dalk. Ek weet, daar's menigte van ons wat hieroor sal kan getuig. Maar miskien voel jy vanoggend om te sê, dit het nog nie met my gebeur nie, ek het nog nie regtig iets om oor te getuig nie. Weet jy, dan wil ek vir jou eerlik vra, is dit nie dalk, omdat jy jou nog nooit regtig daarvoor beywer het, dit van God verwag het, dat hy iets groot in jou lewe moes doen nie? Dalk het jou verwagtinge, die groot dinge wat die Here in jou lewe moet doen, sommer saam met jou inperkingsvoornemens vervaag. Ja, dit kan gebeur, en dit het waarskynlik met baie van ons gebeur. Weet jy, vriende, daar is 'n verklaring voor, hoekom dinge soms nie in ons lewe gebeur nie. Dinge wat ons verwag, is eintlik baie eenvoudig, want sien, die Bybel leer my dat die wat vir God ruimte maak, vir God ruimte maak om te wees wie hy sê hy is, belewe dit, dat hy dit in hulle lewe doen wat hy beloof het. Die wat in hulle lewens die Here toelaat om te wees presies wat hy in sy woord vir hulle sê, ervaar dat hy in hulle lewens groot dinge doen. Die dinge wat hy kan doen, wat hy beloof. Weet julle, want die Here sê vir ons, hy kan en wil groot dinge doen in elkeen van ons se lewe.
Kom ons lees van hierdie groot dinge en luister fyn vanoggend in ons skrifdeel en jy sal ontdek waarvan ek praat. Ek gaan saam met julle lees Deuteronomium hoofstuk 4 en ek begin hier by vers 31 met julle saam lees. Die Here, julle God, is 'n genadige God. Hy sal julle nie in die steek laat of om die lewe bring nie. Hy sal nie die verbond vergeet wat hy met 'n eed aan julle voorvaders bevestig het nie. Gaan stel ondersoek in na die verre verlede, na die dae lank voor julle tyd, van die tyd af toe God die mens op die aarde geskep het, van die een uiteinde van die hemel af tot by die ander uiteinde en kyk of iets so magtigs al gebeur het en of julle al so iets gehoor het. Het 'n volk die stem van God uit die vuur hoor praat, soos julle die stem van julle God gehoor het, en het hy bly lewe? Het die God dit ooit gewaag om vir hom 'n nasie te kom vat by 'n ander nasie, en dit met rampe, tekens, wonders, oorlog, magtige dade, wonderlike groot dade, waarvoor mense vreesbevange word? Dit alles het die Here julle God voor julle eie oë in Egipte vir julle gedoen. Dit is vir julle gewys dat julle kan besef die Here is God en dat daar naas hom nie ander is nie. Hy het julle stem uit die hemel laat hoor om julle te onderrig en hy het julle sy groot vuur op die aarde laat sien en julle het sy woorde uit die vuur gehoor. Omdat die Here julle voorvaders liefgehad het en hulle nageslag uitgekies het, het hy julle deur sy groot krag in sy teenwoordigheid laat trek uit Egipte uit, om nasies groter en sterker as julle voor julle uit te verdryf en om julle in hulle land in te bring en dit aan julle te gee as julle besitting. En so is dit nou nog. Weet dan nou en neem dit ter harte, die Here is God. In die hemel daarbo en op die aarde hieronder is daar nie nog in God nie. Gehoorsaam sy voorskrifte en sy gebooie wat ek julle vandag beveel, sodat dit goed kan gaan met julle en julle nageslag en julle lank kan woon in die land wat die Here julle God vir altyd aan julle wil gee. 'N pragtige gedeelte hier uit Deuteronomium hoofstuk 4. Vriende, hierdie besondere gedeelte wat ons vanoggend gelees het en dalk met julle sommer dit so in sy geheel ook daar by die huis sommer net weer as gesin met mekaar gaan saamlees. Die boek Deuteronomium is in die vorm van 'n toespraak van Moses aan die Israeliete wanneer hulle uiteindelik na 40 jaar by die Jordaanrivier kamp opgeslaan. In die eerste 4 hoofstukke gee hy dan vir hulle oorsig oor hoe die Here hulle uit Egipte uitgelei en in die woestyn versorg het en dan met al die lesse wat daaruit te leer is. Sy woorde is ook terselfdertyd, ek hoop jy dit gehoor, 'n ernstige vermaning om gehoorsaam en toegewyd aan hierdie God te lewe en om nie enige afgod van hom te maak nie. Ja, daarna, en daarvan het ons reeds vanoggend melding gemaak, toe ons aan die begin gesê het, ons kan mos nie van God, ja, 'n afbeelding maak, asof ons hom in buitelyne kan saamvat, asof hy 'n vis, of 'n dier, of 'n hemelliggaam is nie. Ek wil dus vanoggend, vriende, na aanleiding van wat ons tot nou gesê het, soms so 4 dingetjies kom uitlig, wat Moses noodwendig vir ons hier noem in sy boodskap wat hy vir ons bring, wat God gedurende hierdie jare aan hom, van homself, aan ons bekend gemaak het. Kom ons noem dit 4 karaktereienskappe van God, 4 dinge waaraan hy altyd herken sal word en wil herken word. Want dis hoe hy is en hy wil nie strydig hiermee optree nie. 4 karaktereienskappe in die eerste plek. Is hy 'n God wat bo natuurlike
tekens en kragtige wonders doen. Ja, ons het hier gelees in ons skrifdeel waar hy verwys na die skepping, nê? Hoe hy homself uit die vuur laat hoor het en hoe uiteindelik 'n slawevolk eens gevange gehou deur van die magtigste moondhede van daardie dag. Hoe hy daardie slawevolkie toegelaat het om die slawejuk af te gooi en sonder slag of stoot met alles wat hulle versoek het en geëis het van die Egiptenare om te trek op pad na die land van belofte. Dis 'n wonderwerk. En uiteindelik as hulle reis in die woestyn voortsit, dan sorg die Here vir hulle weer eens met wonders. Water uit 'n rots, manna uit die hemel, kwartels, vleis noodwendig. En dis net 'n paar dinge van die wonders wat hy gedoen het. Die eerste karaktereienskap wat ons lees in hierdie gedeelte van God, is dat niks vir hom onmoontlik is nie. Onthou julle die woord daar in Lukas, Nuwe Testament, hoofstuk 1 vers 37, staan dit spesifiek, niks is vir God onmoontlik nie. Dis hy wat wonders doen en dis die eerste karaktereienskap van God, wat ons vanmôre moet vasmaak en omkring. Die tweede een is dat hy 'n God van verhoudinge is. Ja, het mooi gehoor. 'n God van verhoudinge, nie bolangse oppervlakkige gerieflikheidsverhoudings nie. Nee, by hom geld net een soort verhouding, naamlik die verhouding wat die krag het van sy verbond met sy kinders, met my en jou. 'n Verbond waarin hy die initiatief geneem het om vir ons te sorg, vir die mense wat hy vir homself gekies het. 'n Kragtige ooreenkoms wat hy aangegaan het. En daarin beloof hy dat hy nooit van sy kinders weggaan nie. Hy sal altyd daar vir hulle wees. Ja, hy is 'n God van verhoudinge. Dis die tweede karaktereienskap. En dan die derde karaktereienskap van God, is dat God so in sy omgaan met mense, ook daardie mense met wie hy 'n ooreenkoms het, verantwoordelik hou vir die verhouding wat hy met hulle aangegaan het. Hy vra van die mense rekenskap, hy vra toewyding, hy vra 'n algehele geloofsverbintenis van hulle kant af. Toewyding en gehoorsaamheid. Dit sê hy, sal seën bring, maar uiteindelik ongehoorsaamheid sal ellende bring. Ja, God, wie hy is, die God van verhoudinge, die God wat wonders doen, eis ook gehoorsaamheid, verantwoordelikheid van hulle met wie hy 'n verhouding het. En dan die vierde karaktereienskap, wat ek in hierdie toespraak van Moses wil uitlig, is dat God altyd emosioneel betrokke is by sy kinders. Nie klinies betrokke nie, maar emosioneel betrokke is. Moses verwys ook in hierdie toespraak van hom daarna, gaan lees maar weer 'n bietjie die hele hoofstuk, dat God vir hom kwaad geword het. God word vurig kwaad vir Moses. Maar dan ook, in ons skrifdeel het ons gelees dat hy 'n genadige God is wat sy kinders jammer kry. Hy het noodwendig die voorvaders lief gehad en almal daarna, ook vir my en jou. En vriende, hierdie aangrypende karaktereienskap van God kan ons in die Nuwe Testament soveel voorbeelde van opdiep. Gaan lees maar weer in Jesus se lewe, sy eie hartseer oor Jerusalem as hy dit uitstort, sy benoudheid in Getsemane, hoe hy innig jammer gevoel het vir siek mense, bly was dat sy Vader dit wat hy doen vir slim en geleerde mense verberg, maar dat hy dit aan eenvoudige mense bekend maak. Ja, God is nie 'n emosielose Vader wat op 'n kliniese manier mense seën en straf nie. Nee, hy is ook nie soos ons dikwels uitgelewer aan ons eie emosies nie. Hy beleef intense emosies by dit wat met ons gebeur, of wat nie met ons gebeur nie. Vriende, dis ons God. Dis ons groot God wat wonderwerke doen, wat met mense in 'n verhouding lewe. 'n Verhouding wat hy geïnisieer het.
maar wat ook mense aanspreeklik hou vir hulle toewyding aan hom en wat emosioneel betrokke is by elkeen van ons. So God, moet ons altyd vir mekaar sê, mag en kan nooit vasgevang word in die buitelyne van, soos die Bybel sê, visse of voëls of kruipende diere nie. Hierdie God kan ook nie vasgevang word in die beeld uit 'n klip of uit metaal waarvan mense die vorm skep nie. So God, die God wat ons aanbid, laat hom nie inboks, verskoon maar die woord, nie, hy laat hom nie inboks binne menslike idees of formules of dogmatiese raampies nie. Hy laat hom nie vasvang binne die grense van wat ons verstaan of wat ons van hom verwag of waaraan ons gewoond is nie. Want sien, as ons dit doen, as ons hom probeer vasvang binne dit wat ons oor hom dink en probeer beskryf, dan is ons inderdaad besig om van hom 'n gesneede beeld te maak. 'N afgod te maak, as ons hom probeer inboks. Vriende, ja, ek het in die begin gesê dat in die mate wat ons vir God ruimte maak om te wees wat hy is, doen hy in ons lewens juist die dinge wat hy beloof wie hy is en wat hy wil doen. En daarom dink ek, is dit nogal verantwoordelik om vanmôre mekaar te nooi om te sê, kom ons doen 'n bietjie selfondersoek aan die hand van hierdie vier karaktereienskappe wat ons pas geïdentifiseer het. Kom ons vra 'n bietjie vir onsself. Maak jy en ek vir God, die God wat kragtige tekens en wonders doen, ruimte om in ons lewe te doen wat hy wil? Verwag ek en jy van hom in ons lewe dat hy die onmoontlike sal moontlik maak? Dat hy sal voorsien in wat jy nodig het. Maak ons ruimte. Ja, vriende, ek vra nie noodwendig of jy weet en of jy aanvaar dat hy dit kan doen nie. Wat ons vir mekaar vra is, vra jy dit van hom? Verwag jy met ander woorde bonatuurlike ingrypings van God, by wie niks onmoontlik is nie, en juis in jou omstandighede dit kan doen? Verwag jy dit van hom? Bid jy tot hom met 'n onvoorwaardelike en grenslose vertroue dat hy die onmoontlik in jou lewe sal doen? Of, soos baie keer gebeur, kom ons moderne, intellektuele nugterheid, om die groot woorde te gebruik, in mooi Afrikaans om net gesonde verstand, oorheers dit dikwels ons denke oor God, en speel ons persoonlike vooroordele so rol dat ons nie vir God toelaat om wonders in ons lewe te doen nie. As dit dalk waar is, ja, in jou geval, dan moet ek vanmôre vir jou sê, as jy besig om vir God in te perk, dan gee jy aan hom menslike beperkte buitelyne en maak jy van hom 'n gesneede beeld, al is dit net in jou kop. Maak jy vir God ruimte? Kom ons vra ernstig en eerlik vir mekaar. Maak jy vir God ruimte om die wonders te doen wat hy graag wil doen in jou lewe? En dan die tweede, vriende, maak jy in jou lewe ruimte vir 'n groeiende, opwindende, intieme, emosionele, spontane, kragtige en lewende verhouding met God? Maak jy ruimte daarvoor? Om dit mooi te stel, duik jy daagliks onbevange en vreesloos in God se arms, soos 'n kind in die arms van sy pa of ma sal doen? Of voel jy gemakliker in 'n formele, gestruktureerde, geordende, voorspelbare, soms emosielose en versigtige verhouding met die Here? Dink daaraan. As jy jou verhouding met die Here beperk tot wat vir jou bekend is, vir jou aanvaarbaar is, tot waarmee jy gemaklik is, of selfs tot waaraan jy 'n behoefte het, dan sal so 'n verhouding met die lewende Here altyd maar 'n netjies gesnoeide bonsai boompie bly. Net so leweloos soos 'n beeld wat uit yster of klip gekap is. Maak jy ruimte vir so 'n spontane verhouding met die lewende Here? En die derde plek, in 'n vraag wat ons vir mekaar vra, God soek 'n verhouding met ons
wat van albei kante op 'n geloofsverbintenis berus. Hoe bereid is jy om 'n medewerker te wees in die dinge waarmee God besig is in hierdie wêreld? Onthou, vriende, die Here se wil gebeur nie outomaties in ons lewe nie. Ook nie in ons gemeente nie, ook nie in ons land nie, nêrens nie. Daar's net een plek waar dinge outomaties sal gebeur en dis uiteindelik in die hemel. Nee, hier op aarde doen hy wat hy hom voorgeneem het. Ja, wat hy hom voorgeneem het, dit doen hy altyd, maar sy werkswinkel waar hy dit doen is ons huise, ons kantore, ons gemeente, ons dorp. Ja, sy gereedskap waar hy werk, is ek en jy. As God dus niks in my en jou lewe verander nie, wag hy dalk dat jy jouself sal kom aangee soos 'n gereedskapstuk. En as ek myself nie voorberei en laat toerus vir elke goeie werk waartoe God my roep nie, omdat ek verwag dat die Here alles moet regmaak wat verkeerd is, dan ken ek nog nie vir God nie. Dan sit ek eindelik maar met 'n gesneerde beeld van hom in my kop. Jy het nou agtergekom, ons vra nogal intense vrae vir mekaar nie. So die laaste vraagie. In hoe mate hou jy rekening met God se emosies in jou lewe? In hoe mate hou jy rekening daarmee? Ja, sy liefde vir elke mens wat verlore gaan. Sy deernis met mense oor alle grense heen. Sy jammerte vir die wat siek en honger is. Sy woede oor blatante onreg en geweld, ook dit wat in ons land so sigbaar is. Hou jy rekening daarmee dat God dit haat? Die korrupsie? Hou jy rekening met sy afkeuring van alle trots en hoogmoed wat dalk in mense se lewens sigbaar word? Hou jy rekening met sy frustrasie met 'n lewe wat vermors word op dwelms of ligsinnigheid of geld? Vriende, ek is eerst om te erken, ons is so lief om partykeer die orde hier om te keer en dan te verwag dat God ons emosies met ons sal deel. Byvoorbeeld, om saam met ons kwaad te wees vir die regering. Om saam met ons met skerp woorde te reageer wanneer leegleers ons lastig val. Om saam met ons te kla oor kospryse en brandstofpryse en 'n kwynende ekonomie. Vriende, as ons dit doen, dan perk ons God in binne die raampie van my emosies en maak ek maar net nog 'n gesneerde beeld van hom in my kop. Vriende, kom ons erken maar, sonder dat ons dit altyd besef, gebeur dit al te maklik dat ons God, dan kan ek maar weer die woord gebruik, inboks binne die buitelyne van ons bekende, dit wat vir ons verstaanbaar en selfs aanvaarbaar is. Ons het 'n persepsie, 'n beeld van God in ons kop en dan wonder ons waarom die almagtige God so selde groot dinge in ons lewe doen. Ag, ek wil julle sommer net nooi. My liewe vriende, kom elkeen van ons. Kom ons gaan ons ondersoek onsself in die komende dae en weke. En as dit nodig is, kom ons breek al die beelde van God. Daardie beelde wat ek hom mee probeer inperk, inboks. Daardie beelde waarmee ek vir hom die buitelyne van sy grootheid probeer beperk. Kom ons gaan breek daai beelde af. Dis toch maar net die produk van ons eie vrese, ons eie tradisies, dalk ons eie behoeftes. En kom ons maak vir God ruimte om die God te wees wat hy regtig wil wees in ons lewe, sodat hy in ons lewe kan doen wat hy in sy woord beloof het, hy graag wil doen, om groot te wees en groot dinge te doen vir elkeen van julle. Amen. Ons Vader in die hemel, ek bely dat ek U te lank in my lewe ingeperk en begrens het tot wat ek van U verstaan.
en maniere van doen waarmee ek gemaklik is. En idees wat vir my reg en goed geklink het. Ek bely dat ek daarom in soveel opsigte vir u ingeperk het. Vir u bekende buitelyne probeer trek het en van u 'n gesneede beeld gemaak het. Eindelijk maar net 'n afgod probeer maak het. Ek bely ook dat ek eindelijk nog nooit vir u die soort ruimte gelaat het wat u glorie, u krag en u werk in my lewe kon laat realiseer nie. Here, u is 'n God van kragtige wonderdade en bo-menslike tekens. Ek met al my menslike vermoëns en plannetjies wil in hierdie oggend terugtree en vra dat u ook in my lewe en in die gemeente se lewe kragtige tekens en wonder sal kom doen. En Here, u wat binne 'n verbondsverhouding met my en met elkeen van ons wil lewe, ek wil vanoggend kom wegdraai van alles wat my aandag, my tyd en my toewyding aan u steel. Here, maak u planne vir my lewe, vir my gesin en vir u gemeente aan my bekend. Ek bied myself aan u as 'n nederige medewerker. Kom sluip my deur die Gees, sodat ek 'n bruikbare en effektiewe instrument in u hande kan wees. En Vader, ek sit vanoggend my eie emosies neer, my vooroordele, my liggeraaktheid, ook my verbygaande frustrasies en ook vreugdes. Ek wil kom deel in u deernis met alle mense, in u ontsteltenis oor 'n stikkende wêreld. Ek wil kom deel in u vreugde oor elkeen wat tot geloof kom. Kom doen dan nou in my lewe net wat u wil, Vader, soos u wil en wanneer u wil. En wees u ook in hierdie gemeente wie u self sê u is en doen wat u beloof het. En verheerlik jouself in hierdie gemeente, in ons midde, sodat ons te alle tye 'n getuienis vir u in hierdie wêreld sal wees en bly. Amen. Liewe vriende, dit bring ons by die moment in ons erediens waar ons in antwoord op die woord ook ons offer vir die Here kan bring. En weet julle, nou lees ek ook hier in Deuteronomium hoofstuk 12 in vers 5 en 6, dat 'n lewe wat as 'n offer aan God gewy is, so lewe vertoon altyd praktiese gehoorsaamheid en dan veral in ons offervaardigheid. Kom ons gee ons offer met blymoedigheid en in dankbaarheid. Kom ons doen dit. Stem en laat my sing on ear.
Vriende, ons sê andermaal dankie dat u in gehoorsaamheid ook die offer gebring het. En ons as gemeente wat hierdie offer ontvang, namens die leierskap onderneem ons om hierdie offer so aan te wend en te gebruik, dat God se koninkryk uitgebrei sal word, soos en waar die Gees ons lei. Ons neem die verantwoordelikheid om dit so te bestee. Dankie weer eens daarvoor. Kom ons sê dan nou ook in ons laaste lied vir ons erediens. Here, kom neem my lewe, kom neem alles en gebruik dit as gereedskap in u hand om diensbaar te bly, maar u koninkryk daarmee te dien te alle tye. Kom ons sing ons laaste lied. Neem my lewe, laat het hier. U gewy, wees meer en meer. Laat my hart gedurig juich en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak ons sterk. Dienstbare, u goeie werk, neem my voet, is koei al hier, met bereidheid tot u eer. Neem my stem, en laat my sing, aan u Heere houde bring. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na u vra. Neem my goud en silver hier, niks nou met my eie meer, al my kennis en verstaan. Vriende, nou is dit ook weer my voorreg om vir u wat saam met ons ingeluister het en met mekaar die lewende Here deur sy woord en onder leiding van die Gees ontmoet het, om die seën van die Here vir hierdie week oor julle uit te spreek. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader, in sy grootheid, in sy almag, in sy heerlikheid, ja, deur sy Gees, sal hy met julle bly. Amen.